Wil ek eers net gou 'n storie vertel aan die jonger geslag. Ek wil vir julle vertel van 'n koning wat na 'n dorpie toe gegaan het. Die dorpie, hy was die koning oor hierdie dorpie, maar hy het net so buitekant die dorpie het hy gebly. En hy het op 'n dag na die dorpie toe gegaan om al die mense in die dorp te groet. So hy het so deur die strate beweeg om almal te groet. Hy het deur die strate gedwaal en terwyl hy dit doen, kom hy af op 'n bedelaar wat langs die pad sit. Hy kom by 'n bedelaar wat met 'n emmertjie sit en so hy wil net 'n almoes hê. Hy wil net 'n geldjie hê. Hy het gretig hierdie bekertjie so omhoog gehou en so geskit sodat die koning iets van waarde vir hom kon insit in hierdie houertjie. En in plaas daarvan het die koning by hom kom staan. Hy het niks in hierdie houertjie. Die koning het net so gekyk na die houertjie en na die persoon gekyk, hierdie bedelaar gekyk. En hy het vir die bedelaar, die koning het vir die bedelaar gevra: "Gee jy my eerder iets?" Dis die eerste keer dat die bedelaar so een kry, nê? Hy is gewoond om te ontvang. Nou vra die koning vir hom: "Gee jy my iets?" Maar geskok en bang het hierdie bedelaar rondgekrap, want hy was bang die koning gooi hom uit sy dorp uit as hy nie vir die koning iets gee nie. En so het hy so rondgekrap en toe vat hy drie ryskorreltjies. Drie ryskorreltjies van 'n sakkie vol. Hy het net drie so skelmpies uitgehaal en hy het dit in die koning se hand neergesit. En so is die koning al weg met die drie ryskorreltjies. En die aand toe die bedelaar by die huis kom en sy bedelsakkie wat hy die dag gebedel het uitgooi, toe kry hy daardie aand tot sy verbasing onder in sy sakkie drie soliede goudstukke van die koning. En dadelik het die bedelaar by homself gedink, wat as hy sy ryssakkie, al sy ryskorrels vir die koning gegee het? Dan sou hy dalk soveel meer soliede goudstukke gekry het, want die mate wat hy gegee het, is die mate wat hy ontvang het.